Hey, hallo julle, ek hoop dit gaan goed. Ek wil het vandaag vir jou sê, dat ek mis jou. Elke tiener en gats, of ek jy nou al ontmoet het, of ek jy nog nie ontmoet het nie, ek mis julle, en ek kan nie wacht vir die lockdown om klaar te maak, zodat ik bykie by julle kan keir en by julle kan uitkom, en ons kan lekker saam jam en gesels oor Jesus nie. Maar tot dan, gebruik ons video, so ek hoop julle kyk het, en ek hoop julle geniet het, en ek hoop dat julle leer ietsie uit. So ek wil vandag bykie met julle gesels oor geloof, en ons is bezig met hierdie preekreeks waar ons ingegaan het, waar ons gaan gesels oor geloof, en hoe ons het kan sterker maak, en hoe ons hierdie journey kan begin van as ons geloof verloor het, hoe kan ons het terugkry, en hoe kan ons geloof versterk om seker te maak, ons verloor het nie. So, vandag, en nie net vandag nie, is het my belangrik om vir julle te sê dat ons gaan goeders hoor wat hard is, en goeders hoor wat dalk nie lekker gaan wees nie, maar dis tyd dat ons het hoor, en dis goed, dis nodig vir ons om het te hoor om ons geloof te kan versterk. So ek weet nie van jou nie, maar ek love movies, ek love adventure movies of actie movies, vooral Avengers, ek weet of julle het al gekyk het nie, ek love it, Avengers is rarig flippin' cool, ek love it. So, ek hou van die karakter Iron Man, ek weet of jy van hom hou nie, ek hoor dit daar in, net een lekker nugget, maar dis die woord ons gaan gesels vandag nie. Die rede hoekom ek het opgebring het is, want die oomblik wanneer ons kyk na Avengers, dan sien ons so baie goed wat mindblowing is, wat out of this world is, goed wat nie bestaan nie, goed wat fake is, en glo dit of nie, daar is mense daar buiten wat actually glo in die goed, wat glo dat die goed waar is, en glo dat daar is lewe die buiten die aarde, en spaceships bestaan, en allerhande klomp weet die superpowers, en allerhande klomp goed, daar is mense wat het regtig glo, en daar mense lewe onder een illusie, as een volg van iets wat vir hulle geskep word, een beeld wat hulle sien, en hulle weet ook nie van beter nie, maar hulle glo dit, want dit is hoe dit is. So, hulle lewe onder een illusie. En dit bring my by my volgende punt waar ek wil gesels vandag. En soos julle weet, is ons besig met die reeks geloof om ons geloof te versterk. En die nie geloof verloor het om het terug te kry. En die oomblik wanneer mense oor hierdie type goeders begin gesels, dan kom maar altyd dieselfde vraag op. Bestaan God? Is hy werklik? Hoekom moet ek glo? En dan kry mense wat net pleinweg eerlik is en sê, hoorie, God bestaan nie. Glo dit nie. Hy bestaan het nie. En ek wil een ding baie duidelik maak vandag, dat die keuse om in Jesus te glo, lê by jou, en het lê by my. Ek het daai keuse gemaak om Jesus te volg met alles. Jy moet daai keuse maak. En ja, dit gaan tough, daar gaan baie goed gebeur, en gaan baie vrae, en ek verstaan dit. En ons gaan in hierdie reeks gaan ons probeer die meeste vrae antwoord, wat ons kan, wat een average tiener vra, en wat in een gewone mense kop aangaan. So ons gaan probeer om hierdie goeders uit te sort, en hierdie vrae te beantwoord. So moet nie die reeks missie, want alles volg op mekaar, en alles kom tot op een punt neer. So, jy gaan daai keuse moet maak. En die rede hoekom ons hierdie reeks aanknoop, is want ek glo God, met my hele hart, siel en liggaam, ek het hom so lief, en van my kant af gaan ek het probeer verduidelik van een christelike point of view af, maar die rede hoekom ons het aanknoop is, want ons wil seker maak dat jou geloof is so sterk, dat niks jou gaan onderkry nie. Dat jy chap is wanneer Jesus kom, en wanneer jy soos ey for away is, want dit is vir ons belangrik, om het te bou. So, in meeste van ons se gevalle kom ons kerk toe, as gevolg van ons ouers wat kerk toe kom, want ons moet saam met hulle kom, en in meeste gevalle kom ons kerk toe, want ons word forceer. So ons moet in sonnaskool sit, en ons moet dienste bywoon, so ons sit hier so ons leer, so ons weet wie Jesus is, en ons leer een bykie van Jesus, en ons ken hierdie God, maar ons het nie persoonlike verhouding met hom nie, want ons word gedwing. En ek gaan eerlik met jou wees, ek weet hoe dit voel, om gedwing te word, want ek was op 'n plek waar ek gedwing was, toe ek jonger was, om kerk toe te kom, ek was gedwing om in sonnaskool te sit, en op die einde van die dag het dit gemaak, dat ek nie glo nie, want klomp goed het gebeur, en daardoor het ek besluit, ek gaan nie aan God glo nie, ek gaan hierdie journey stap nie, maar, een ding wat ek hard besef het, is, ek het weggestap van God af, nie oor God nie, nie oor Jesus nie, ek het die geloof verloor as een volg van Jesus nie, ek het die geloof verloor as een volg van wat God gedoen het nie, ek het geloof verloor as een volg van mense, en het breek my hart om dit te sê, maar in baie gevalle verloor mense geloof en gee op in Jesus as een volg van Christen, as een volg van die kerk, as een volg van leerlinge of leraars in die kerk, en is hartseer om dit te sê, dis nie lekker om dit te sê nie, so dit is nie jou skuld nie, ek blameer jou nie as jy besluit om weg te loop van die kerk af nie, ek blameer jou nie as jy op 'n plek gekom het waar jy jou rug gedraai het op God nie, ek blameer jou nie, maar ek wil net vandag vir jou sê, dat wat is jy, toe vroeg weggestap het van Jesus af, te vroeg weggestap het, of vir die verkeerde redes. Jy sien, ons geloof moet binne in Jesus wees.
Nie binne in mense nie, want mense gaan ons veil. Mense gaan nie opdaag, want hy wil hulle moet opdaag nie. Mense kan maak dat ek geloof verloor. En soos ek sê, ek sit hier vandag hier om Christenskap in jou keelgat af te dwing nie. Ek wil met jou gesels, ek wil met jou chat, indien jy jou geloof verloor, indien jy ook begin twyfel het, indien jy ook bietjie weggestap het, wil ek net met jou chat. Want wat as jy dalk net te vroeg weggestap het? Wat as jy dalk net as gevolg van mense se opinies weggestap het? Want eerlik, een van die grootste redes hoekom ek weggestap het, was van mense. Ek gaan dit nie sugarcoat nie. Ek het weggestap as gevolg van Christelike mense van dominees in 'n kerk. En dit is hoekom ek weggestap het. So ek wil hê ons moet ons fokus afval van mense af en ons fokus op Jesus plaas. Nie die prentjie wat mense het van Jesus nie, maar Jesus self, op God, want dit is waar ons geloof gaan lê, want dit is wat ons gaan sterk maak. Want wanneer ons geloof in Jesus het, dan kan ons 'n rots, dan bou ons op 'n rots. Wanneer ons geloof in mense het, dan bou ons onsself op vir failure. Ons as mense gaan fail. En eerlik, ek gaan ook fail. Ek gaan nie vir jou sê ek gaan altyd perfek en ek gaan altyd awesome wees nie. As jy in my wil glo, wil ek nou vir jou sê, sit hierdie video af, moenie verder glo nie. Moenie in Johan glo nie. Ek gaan fail. Ek gaan kort val want ek's 'n mens. Moenie op my fokus nie. Fokus op Jesus, fokus op God. Want hy gaan jou nooit in jou lewe teleurstel nie. God is God. Moenie op mense vertrou nie. Sit jou geloof terug in Jesus. Want God is 'n God van deurbraak. Ons dien 'n God wat deurbraak gee. En hier is die ding, wanneer ons die Bybel lees, wat deur God geskryf is, waaroor dit gaan, dan kom ons agter dat God is 'n God van deurbraak. God daag op en bring deurbraak vir sy mense. Ons sien dit op soveel verskillende plekke in die Bybel. Kom ons kyk na die Nuwe Testament, in die vier Gospels. Dan kyk ons alleen na Matthew, Mark, Luke en John. Dan sien ons dat hy, kyk hoe Jesus deurbraak gebring, hy het mense uit die dood uit opgewek. Hy het krippel mense opgehelp en laat loop, hy het vir mense kos gegee, hy het mense gered, hy het vir mense vrede gegee, hy het liefde gegee. Hy het deurbraak gegee vir sy mense, want dit is so belangrik. Ons sien dit, want wanneer ons die Bybel lees, dan kom ons agter wie God is, dan sien ons God se karaktereienskap. En in plaas om dit net te hoor by mense, gaan lees dit. Maar dan gaan kyk ons in die Ou Testament, wil ek nou na 'n verhaal toe vat wat vir my so baie beteken. In 1 Konings lees ons van profeet Elia wat na 'n vrou toe moet gaan. God het vir die vrou gesê dat sy gaan vir 'n profeet stuur en sy gaan vir hom sorg. En hier gaan Elia, daar gaat hy lekker. Hy kom by die vrou aan en hy sê vir hoorie so, hy soek 'n glas water. En daar gaat sy. En op pad glas water om vir hom water te bring, toe sê hy vir hoorie so, ek is honger, bring vir my 'n brood saam. En hier slaat dit hierdie vrou soos, hoorie, hallo, ek weet nie hoe om dit vir jou te sê nie, maar dit kom daarop neer dat die vrou sê toe vir hom, hoorie, ek het net genoeg olie en ek het net genoeg meel om vir my en my seun vir die laaste keer kos te maak. As jy gemaak het, dan is daar nie meer nie. En dis taf. En Elias kyk ons en hy sê vir hom, gaan maak vir my brood. En dan gaan jy vir jou brood, gaan jy vir jou en jou seun kos maak met dit wat oorbly. En God sê vir my, God sê vir jou dat jy gaan genoeg hê, jy gaan nie kort kom nie. En sy glo dit toe, sy vat toe hierdie kans, sy gaan en sy gaan maak die kos, en as ons die hele verhaal lees in 1 Konings, dan sien ons duidelik dat haar meel het nooit opgeraak nie, haar olie het nie opgeraak nie, sy het genoeg gehad, God het kom deurbraak bring in onmoontlike tye, in die Ou Testament ook. En ek weet, wat ek eintlik probeer sê is, op die einde van die dag kom daarop neer dat ons moet ons geloof terugsit in Jesus, want net dalk het jy onder 'n illusie gelewe van wie God is. Dalk het jy geloof verloor in 'n God wat dalk nooit bestaan het. Dalk het jy weggestap sonder die actual feit wat jy nodig het, sonder die verhoudingsgedeelte, sonder dat jy weet wie God eintlik is. Want wanneer ons die woord lees, dan kom ons agter wie God is. En dalk is dit soos die movie, dalk het iemand vir jou 'n verkeerde visie kom gee, dalk het iemand jou onder 'n illusion gesit van wie God is, en dit is nie waar jy hoort nie, dit is nie hoe dit moes wees nie, maar jy het dalk nooit geweet nie. So ek wil jy moet hierdie journey saam met my stap, want ons gaan hierdie goeders uitsorteer en uitstryk, en dan kan ons hierdie goeders op die regte manier face. So, kom ek verduidelik dit gou net so. Ons is gemaak in God se beeld, die woord van God sê dit vir ons baie duidelik. So nou wil ek jou so sê, kom ons sê, kom op 'n plek, wil jy nou in die spieël gaan kyk? Nee, oké, okay, kyk baie in die spieël, maar kan kyk bietjie in die spieël op hierdie manier. Omdat wat drie vir sy in die spieël kyk, kan lyk jy soos jou ma en jou pa.
jy aard na hulle twee, want jy is gemaak na hulle twee, en hulle het jou so lief, omdat hulle jou gemaak het, omdat jy hulle kind is, want hulle vir jou sorg en vir jou alles gee, wat jy nodig het, en hulle wil seker maak, jy is gesorg, en jy is happy, en jy is reg. So ons een Godse beeld gemaak is, en God het ons lief, hoekom sal hy nie vir ons wil sorg nie, hoekom sal hy nie wil deurbraak bring vir ons nie? Net dalk het jy hoop in een God gesit, en nie deurbraak gekry, en dalk het iets gebeur, wat gemaak het, dat jy nie deurbraak gekry het nie, en toe verloor jy hoop. Maar wat as, jy hoop in een verkeerde God gesit het, wat dalk nooit bestaan het nie? En ons sou volgende week hieroor gesels, ek weet dit klink nou baie deur mekaar, maar volgende week gaan ons hierdie ding tackle, volgende week gaan ons op hierdie ding bietjie harder slaan oor wat mense sê van God en wie God regtig is, wat die woord sê, wat die wêreld sê. So ons gaan volgende week daaroor gesels, so moenie mis nie, as dit deur mekaar is vir jou, byt vas, onthou die gedeelte, ons gaan volgende week hieroor gaan ons definitief gesels. So ek wil ons nou net na 'n paar goedjies kyk na hoe ons geloof kan versterk, hoe kan ons daai pad stap. En ons drie dinge wat ons gaan fokus, om te begin, om hierdie journey te begin, van om ons geloof te versterk, en ons ook ons geloof terug te kry, indien ons het verloor het. So die eerste ding wat ons gaan kyk is, ons moet Jesus een regverdige kans gee. Jy sien, ek het dit net nou gesê, dalk het jy Jesus nooit geken nie, dalk het jy weggestap van God, of dalk is al vraag wat jy wat nooit geantwoord was nie. So vat een kans op Jesus, en hy gaan jy nie teleerstel nie, maar ons moet hom een regverdige kans gee, soos jy weggestap het. Jy het begin twyfel, of jy sukkel om te glo. Wil ek jou vandag vra, sit net een regverdige kans voor jou, gee God een regverdige kans, jy het niks om te verloor nie, jy het alles om te kry, en God stel nie teleer nie, so gee hom een regverdige kans. Die tweede ding is, ons het hierdie boek wat ons noem die Bybel, ek dink jy weet het, maar hoeveel keer lees ons regtig die Bybel? En so is makkelijk om te sê dat ons glo in God en ons lees die Bybel occasionally of ons hoor wat mense sê van die Bybel. Ek wil gou hierdie verhaal vertel, ek het die boek se naam vergeet, soos heeltemal. So ek vra om verskoning, ek wens ek kon die boek genoem het en ek het die pastoor se naam ook vergeet en ek wil hom graag krediet gee vir dit, maar ek vra om verskoning, maar dit is my so belangrik, ek moet hierdie story met jou deel. Hierdie dominee staan in die kerkie vandag en hy sê vir die mense, hoor jy so, maar is 'n kleinerige kerkie en hulle kan nou, hulle weet hulle het 'n lekker persoonlike verhouding en hy sê vir hulle, luister hier so, kerels, dames en here, julle moet hierdie boek hierdie week gaan lees, in die Bybel, gaan lees om, want volgende week gaan ons hierdie gesels, asseblief, is baie belangrik, moet die uitmis nie, lees om, anders gaan die volgende week nie weet wat aangaan nie, jy gaan sukkel, so jy moet die boek lees, baie belangrik. En hy stuur die kerk af en al gaat hulle, hulle gaan huis toe, en volgende sonnag kom en die dominee staan op die kans en hy sê, hoor so, wie het hierdie boek gelees die sonnag en helft van die kerk steek hulle hande op? Ek het die boek gelees. En hy kyk hulle so en hy skree kliphard op hulle, maar hy verloor het. Eindelik funny as ek daaraan dink, hy verloor het, hy sê vir hulle, almal lieg vir my, gaan uit my kerk uit, los ons. Want toe bestaan daai boek nooit in die Bybel nie. Maar mense het nie gaan moeite doen om te gaan lees of te gaan soek nie. Jy sien, ons het die Bybel, maar ons lees hom nie. En ons moet op 'n plek kom waar ons die Bybel gaan begin lees, dat wanneer iemand vir ons iets sê, dan weet ons wat daar aangaan. Dan weet ons wat daar staan. En as ek nie weet wat daar staan, en iemand sê vir my, in Johannes 3 vers 16 staan, God het die aarde so lief gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, om vir ons te kom sterf, dan moet ek weet dat, hoorie, okay, kom ek gaan soek het, en as ek het lees, moet ek weet, okay, daar staan actually hier, so ek kan daar ou vertrou. Maar ek kan nie net gaan op, as hierdie ou vir my sê, in 1 Konings praat ons van profeet Elia, ek kan dit nie net glo nie, ek moet dit gaan navors, ek moet die boek lees, sodat ek weet waar daar staan, sodat ek nie onder 'n illusie kom, van wie God is nie, maar dat ek self weet, wie God is, en wat die woord van God sê. So dit is belangrik vir ons, om ons Bybels te begin lees. En die derde ding is, nou dat jy God gekies het, nou dat jy besluit, jy gaan maar regverdige kans gee, en jy vat nou jou Bybel, dan wonder ons baie keer, okay, yes, waar moet ek begin lees, waar toe gaan ek? En ek wil ons het begin by, en die rede kom ek het so sê is, ek wil net verduidelik, ek het het self beleef, en ek het al vir baie mense gesê om dit te doen, en dit werk. Dit is een goeie beginpunt, dit is een lekker beginpunt, so as jy op 'n plek is, waar jy nie weet, waar moet jy begin lees nie, begin by die 4 Gospels, Matthew, Marcus, Luke en John. Begin by dit, want dit is so belangrik om by hulle te begin, want dit is waar Jesus in die prentjies, dit is waar ons Jesus geboorte sien, dit is waar ons die miracles sien, dit is waar ons liefde ervaar, en dan wil ek jou uitdaag, soos wat jy hierdie gaan lees, vertrou God.
Vertrou God om te kom in jou hart te verander wanneer jy dit leef. Vertrou God om jou persoonlike openbaring te kom gee, soos wat hierdie skrif lees, want ons skrif is lewendig. God se woord is so belangrik vir ons en ons moet hom 'n kans gee. So wat jy dit lees, wil ek jy moet God regtig vertrou vir 'n persoonlike openbaring van wie hy is en laat God toe om jou hart te kom verander. Want hier's die ding. Ek kan my vriend vertrou en ek kan met my vriend gaan gesels en ek weet dat wanneer ek met my vriend praat dit gaan goed afdraai, want ek het 'n verhouding met hom, ek weet wie hy is, ek ken hom. Maar as ek net gaan op jou woord, en ek gaan net op wat jy my vertel van jou vriend, gaan ek nie maklik jou vriend kan vertrou nie, want ek ken hom nie. Ek gaan weet wie hy is, maar daar gaan nie daai persoonlike koneksie wees nie. Maar die oomblik wanneer ek jou vriend self ontmoet, dan gaan ek in jou vriend kan begin glo, gaan jou vriend kan begin vertrou, kan jou vriend begin 'n verhouding met hom bou, wanneer ek hom self ontmoet, ek weet nou wie hy is, ek weet waar hy vandaan kom. En dis presies hoe God ook is. Ons moet die woord van God lees, ons moet 'n verhouding met God begin bou. En dit is hoe ons by hom kan uitkom. Deur die woord leer ons God ken. Deur die woord bring God vir ons openbaringe. So laat toe dat wanneer jy die woord lees dat jy Jesus sal ontmoeting met Jesus sal hê en 'n verhouding met hom begin bou en 'n persoonlike openbaring kry. Want wanneer jy self Jesus ontmoet het, dan is dit iets wat permanent is. Dis nie iets wat tydens is nie. Dis nie iets wat jy hoor nie. Dis iets wat jy self beleef het. En daai tipe verhoudings is iets wat sterk staan. Dis iets wat 'n kor binne ons bou. En ek wil afstem die volgende. In plaas daarvan om net weg te stap, in plaas daarvan om net op 'n vinnige plek te sê, ja, maar God bestaan nie, of God dit, of Jesus daar, en ek kan nie glo nie, en ek het nie geloof nie, of dalk sukkel jy, en jy wil glo, en jy wil hierdie journey stap, in plaas daarvan om net op te gee, kom loop saam met ons deur hierdie journey. En elke sessie gaan ons iets doen, gaan ons iets leer, soos vandag het ons 'n gedeelte gekry van, hoe kan ons daarby uitkom, en ons kan sien dat God is 'n wonderbare God. So, elke sessie gaan ons iets leer en loop die journey saam met ons. Kom ons leer saam hier uit, want kom ek wil afsluit met hierdie ene. Hierdie is my super belangrik, so ek wil dit noem en ek wil hê jy moet daaroor gaan dink in die week wat voorlê. As Christendom fake was, as Jesus nooit bestaan het nie, as God ons nie gemaak het nie, as alles net een valse story was en die Bybel net 'n storieboek was, hoe dit vir so lank survive? Hoe het dit nie binne die eerste century dood gegaan nie? Want daar's miljoene mense wat voor ons geglo het en daar's 'n miljoene mense wat na ons gaan glo. As Christendom so fake was, hoekom is daar soveel miljoene mense wat God se hart soek? Hoekom het dit nie uitgesterf lank al terug nie? Dink bietjie daaraan en gee God 'n kans. Want daar's al miljoene mense wat hom najaag. Dan beteken dit iets. Dan beteken dit, ons is op pad iewers heen. So gee hom regverdige kans en sien wat hulle sien. Net dalk het jy opgegee op 'n God wat dalk nooit bestaan het nie. So kom ons leer God ken en ons jaag sy hart na. En ons begin 'n verhouding bou met die regte Jesus. Nie die illusion van Jesus nie. Nie die fake Jesus wat die wêreld kom maak het nie. Maar die regte koning Jesus wat in die Bybel bestaan. Kom ons bid. Here, my gebed vandag is so eenvoudig, maar is so diep op my hart. Here, ek bid vir elke tiener wat hierdie video kyk, elke persoon wat hierdie video kyk, wat dalk op 'n plek kom waar hulle geloof begin verloor het. Here, ek bid, mag U hulle aanraak nou daar waar hulle sit. Here, mag U hulle kom gryp aan die binnekant en hulle vas in die liefde wat U vir ons het, binne in hulle openbare, dat hulle U begin sien, dat hulle verhouding met U begin bou. Ek bid, Vader, vir deurbraak binne in hulle lewens. Ek bid vir nuwe krag en geloof. Here, ek kom bid vir 'n abnormale deurbraak, vir abnormal faith in their lives right now, Jesus.